Net hier buitekant Parys, so tussen Parys dorp en die vliegveld is daar so uitstipseltjie, so koppietjie, so rotsformasie koppietjie. Nou ek het nou al gehoor die ouens van Parys vertel, jy weet die kinders van Parys, die mense wat hier groot geword het, het stories rondom die koppietjie. Aan die een kant omdat daar, soos ek verstaan, kulturele waarde is aan die koppie. Aan die ander kant het daar ouens uitsprake gemaak van dit was nogal 'n strategiese punt gedurende een of ander stryd. Allerhande storieetjies. Daar's natuurlik baie storieetjies oor die kinders wat hier kom speel en daai klas van dinge doen. Maar dit sal nou nogal regtig lekker wees as die Parysenaars, die wat van Parys af kom, wat nou die koppietjie ken, as hulle nou wil vertel wat hulle weet van die plekkie. Ja, en daar is ons bo op die koppietjie. Oorkant die pad daar natuurlik Rollers, Parys Golf Estate, in die agtergrond die rande van die Vredefort koepel en deur op Witkop die statige toring van Koepel Stereo heel links, maar jy sal hom nie sien, hy is te klein. In elk geval, hier is 'n paadjie wat hier oplei. Dit sal nou nie verskriklik wees om hier deur te navigeer nie. Dit is nou nie die maklikste nie. Jy moet dit nou nie met jou polootjie of so iets kom probeer nie. Ek sien baie motorfietsspore en die ouens ry ook met hulle vierwiele hier, maar ek is nou eers geïnteresseerd in die koppie en ek deel dit graag met julle. Dis nie dat ek heeltemal vreemd is hiervoor nie. Ek was net baie lanklaas hier. Ook maar net op 'n besigtiging. Nie dat 'n ou hier so tyd spandeer nie, maar dit is net vir my so mooi uitsig. Is net vir my so mooi stukkie natuur. Ek het hoeke al gesê die plek behoort eintlik ook in 'n soort van 'n parkstatus in te gaan. Jy weet dat 'n mens hier kan kom parkeer, dalk 'n ou piknikkie hou. Ek weet nie of dit die regte idee is nie. Maar heng, as Kaapstad Tafelberg het, kan ons ook mos maar 'n ou plekkie hê. Ek wil nie sê ons moet 'n kabelkar hier doen nie, maar kyk hoe mooi is hier 'n paadjie uitgetrap. Litter, nogal baie papiere en gemors wat hier so rond lê. Wat wys dat die teenwoordigheid is. Kan nou nie sê van wie of wat of waar nie. Hier bo op die kop, daar so is 'n vuurtjie al gemaak. Ek wil nog bietjie opgaan boontoe. Ek wil daar bo op die klip kom, op een van die rotse. Maar dis duidelik dat hier redelik baie voetgangers is. En dat hier sekerlik vleisies gebraai word of vuur gemaak word ten minste. So ja, dit moet jy van kennis neem. Ek wil nou net eers vir myself 'n roetetjie uitwerk tot op 'n klip en dan kan ons van daar af dalk 'n uitsig bewerk. Kom ons kyk of ons hierdeur kan beweeg. En dan gaan ons daar na boontoe. Dis definitief beeste wat hier rondloop en wille rotse om te klim. En oppa, ons kry dit reg met 'n bietjie moeite. En dan voilà. Oepa. Wat 'n uitsig. Kyk nou net. Nee. Ek dink nie dit sal 'n slegte idee wees nie. Weet nie wie dit moet doen nie. Waarskynlik die munisipaliteit wat dit waarskynlik nie sal doen nie vir een of ander rede. Maar ja, sal hierdie darm nou 'n pragtige ou plekkie wees. Het sy vir 'n piknik of net om te kom kyk hier oor Parys en oor die koepel. Hierdie is vir my baie beter as daai hengsinstallasie daar buite Vredefort. Ja. Pragtig. En nie te ver nie. Sommer net so hande treetjie van onder af. Dan het jy dit.